Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke, Spreuke 9 veral en ons kyk na wysheid, wyse beginsels van hoe ek en jy kan leef. Hoor wat sê Spreuke 9 vers 9. Gee jou raad vir 'n wyse mens en hy sal groter wysheid kry. Onderrig 'n regverdige en sy kennis sal vermeerder. Ons almal ken ook verder wat Spreuke sê is moenie 'n dwaas onderrig nie, want hy sal jou verag, hy sal sommer vir jou kwaad wees, en sommer 'n fight met jou begin, as jy hom iets wil probeer leer. Hoeveel keer het ons dit nie al gesien in die lewe nie, nê? Praat met wyse mense, en het is hierdie opbouende goeie gesprekke. Praat met 'n dwaas, en die bekleierij begin, en is net meer dom op dom op dom. Hier is my en jou wysheid wat ons kort. Waar moet ons praat, waar moet ons stil bly? Het jy agtergekom, jy kan nie allemaal iets leer nie? Jy agterkom, jy kan nie allemaal van Jesus vertel nie, allemaal wil nie hoor nie, word kwaad, agressief, beklei. Spreuke leer ons en sê, soek mense wat honger is vir wysheid en leer hulle. En hulle sal jou waardeer en hulle sal saam met jou pad stap en hulle gaan jou terugleer. Daar gaan 'n wederzijdse leer wees. Maar dwaalse, daar is beteken net niks wat ons kan doen. Hier is die ander kant, watter kant jy? Hoe reageer jy wanneer mense met jou praat? Ek bedoel, môre is daar hoeveel preke reg oor ons land op die internet, oral beskikbaar. Gaan jy môre die moeite doen om wysheid te kry? Wat soek jy? Is jy regtig een van daai mense wat geonderrig wil word in jou lewe? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons om te onderskei waar moet ons praat en waar moet ons stil bly. Help ons om te onderskei wanneer om te weet, hierdie persoon met wie ek praat, wil nie hoor nie, wil nie leer nie. Tweedens, Here, maak my 'n mens, wat altyd oop is om te luister, om te leer, Here. Here, die wysheid is oral beskikbaar om ons, maar as ek nie wil hoor nie, as ek nie wil leer nie, gaan ek dwaas bly. Here, help my om 'n leerbare mens te wees. Dis my gebed, in Jesus naam. Amen. Soos ek nou gesê het, môre is daar oral kerk beskikbaar, ons kerk, ander kerke, Facebook, internet, streaming, al die plekke. Kom ons wees mense wat op soek is na God se wysheid. Goed gaan, sien jou weer, tot ziens.